Jy sê skakel op die groot ontbyt groot FM 95.5. Jy het geluister op die radio hier na nou, Rock DJ van Robbie Williams, maar uh, almal saam weer, soos een groot span. En ons eerste gas is in die ateljee. Baie welkom Jaco van Rensberg. Dankie dat ek hier kan wees vir julle. Lekker vroeg. Dit lyk of jy hierdeur naguit so vars lyk like jy. Lyk like dit so. Ja. Ek is bly. Fake like it till you make it, ek sê. Ek sien jou. Jy's die ate vervaariger en van Rensberg Theatrical LTD. Dit klink yes. vir my baie grand, maar voor ons by die grand kom. Ehm um, ek was nog altyd was ek 'n loers. Ja. Op mense. Nee, wat in 'n kafee groot word. <laughs> nee, maar regtig. Dit is okay. so, vir my was dit soos jy kan enige sweetie vat. Nee, jy kan nie. Ek weet jy kan nie. So vertel vir my dan <laughs> van van daai, nê, nee, net so 'n bietjie hoe jy groot geword het, want dit is vir my baie interessante storie want. Ja. Okay, ja, ek het op 'n baie baie klein dorpie groot geword met die naam van, van Reindorp ja. in die Namakwa land. Uh, ons was so 300 kinders in die skool van Sep A tot matriek. Dit is so oud ek is. Sep A, mm. ons het nog Sep A gehad. Ehm yes. um, in ja, dis waar ek groot geword het met my pa en my ma het ek kafee besit. Ehm um, en ek het daar groot geword. It was pretty amazing. Dis nie skaape en die blommetjies. Mm, ons het 'n mooi fotootjie van jou wat ons ka, ons luisteraars kort nou nie sien nie, maar ek kan sien dat jy nie die sweeties gevat het nie. Ehm um, hulle het dit vir jou gegee. Hulle het jy was 'n mooi vet babietjie gewees. <laughs> was 'n mooi vet babietjie, ja. Dis <laughs> pragtig. Ehm um, en want dis die groot ding hoekom? Jy weet mense sê altyd klein dorpies Uh dis jy weet dis dis baie die, die groot stad het ander fakke ja. wat jy kan doen en ja. daar kan jy sien maar net klavier neem of die kinders ja. in so klein dorpie. So jy weet jou blootstelling um, in terme van dat jy weet nou met teater en so. Wat kan jy onthou ja. wat is vir die eerste memories kan jy maar sê? Yes like dis 'n baie interessante storie. Ek uh, het altyd in musiek belang gestel vandat ek baie klein was. Uh, ek het klavierlesse geneem en so aan. Um maar my lewe het letterlik oopgebarst toe ek my niggie se dansvertoning gesien het op ons biedorp in Vredendaal. Ehm mm. um, en ek was seker so in stande 3 of so ehm um, graad 5 in vandag se terme en ek het hierdie baie baie eenvoudige show gesien en ek het gegaan dit is wat ek met my lewe wil doen mm. and I just knew it. Ehm um, en My ma en my pa het te my soort van aangemoedig om betrokke te raak by die kunste en ek het sport ook gedoen en karate gedoen en al hierdie dinge en eventually het ek vir my ma al gesê maar ek wil ook gaan dans soos my niggie. Hmm en ehm hulle het my toe na 'n dansklas toe geneem saam met my niggie en ek het net gaan kyk en ek was mal daaroor en ek het soort van aan die agterkant bietjie begin dans in die hoek en toe het die ehm die juffrou my gesien en gesê maar ek dink die ouetjie het 'n bietjie talent en ehm jy moet kyk of jy hom hier kan kry en dit was se van die koole die res die resse history soos hulle sê ja sy sê daai tannie was 'n 'n groot rolspeler in die ontwikkeling van hierdie passie of is daar ander rolspelers wat jy nou kan ondink as jy moet terugdateer. Ja, weet jy nie, sy is definitief was sy 'n katalis vir my en mm. en tot en met wat ek vandag doen. Ehm um, ek dink dit het soort van alles begin met my liefde vir die teater mm. en vir alles wat kunstsinnig is begin kweek. Ehm um, ja, haar naam was Irida Engelbreg. Shout Top. out. Sy se nee, name. <laughs> ja, vir <laughs> <For> my pragtig. <laughs> maar ek moet ook sê Gratie en dans. Dis ja. eintlik maar die sale ding, jy kan die, jy maak, dit iemand anders seermaak. Dit is dit is verskriklik similar, ja? ja, want jy moet soopel wees. Ja. Jy moet hoëkant skop. Jy moet uh, mense kan maak glo dat jy hulle gaan seermaak. So daar's acting betrokke, I suppose. So ja. <laughs> en, en dit is toe dit devise, ek het nou ook platland groot geword, maar I stayed for dit. Ek doen met die torteldwyfie koer, die eie boom gesê. Maar ek het nie geweet jy kon dan s'n met daai stayed for nie. O, heelal. Ja, ja, Dis ja. wat jy ook gedoen het. Het jy en jy doen het weet prysige A++ ja. Ja, ek gee, so jy word regtig gunt. Gunt. Ja, weet jy ek het toe uh, by die Kaapse Astrid van in Cepunt um, ehm uh, gaan deelneem. Eh uh, waar 'n uh, ander vrou met die naam Debbie Turner wat 'n baie groot gees in die contemporary dance scene is in hmm. Kaapstad. Ehm uh, my raak gesien het en my uitgenooi het om saam met haar Cape Youth Dance Company na die Edinburgh se kunstefees toe te gaan. Ja. Ehm um, in my arme pa het toe elke liewe naweek van Vereenstorp na die Kaap met my gery en terug, ehm um, sodat ek hierdie geleentheid kon aangryp. Ehm um, ja. Jy sien ondersteuning fantasties. Ja, regtig incredible. Dis ook so, toe die koeldrankpryse opgaan in die dorp. Ehm presies. Presies sou. Maar sien dis 'n bietjie agtergrond, ons gaan bietjie netjies gesels ook oor wat jy in die teater doen en jy weet dat jy produseer en waarmee jy besig is, um, want jy het regtig te veel jou loopbaan gaan staan in bou ja. uit dansheid en dis fantasties. Ons ja. gaan nou verder gesels. Dankie baie. Jy kan ingeskakel bly vir jou geratie net hierna. Eh uh, die danser en gratie man sou ons in die atelier <laughs> Jacques van Rensburg teatervervanger van Rensburg theatrical. Ehm um, so nou van daar af. Wanneer yes. besluitte ou besef ou want ons almal is nou maar veral 'n klein dorpie en hier en ek kan hoor jou ouers was geweldig ondersteunend wat mm. fantasties maak. Ehm yeah. um, is dat Jy moet nou nou gaan studeer en die normale ding. En niemand het vir my op skool gesê jy kan 'n loewaar van dans of van teater maak nie. Wanneer daai kop skuyf gekom wat jy besef het maar ek gaan 'n loewaar aanbou. Ja, dis baie interessant. Ek het nie mooi geweet wat ek wil doen na matriek nie. Ehm um, maar ek het toevallig besluit om 'n seekteater te gaan studeer en my ouers het my baie geondersteun daarin. Ehm um, en dit was die vier mees amazing jare wat ek gehad het. Ehm mm. uh, baie vriende gemaak, saam so met wie ek nou nog werk. Ehm um, en toe begin optree in in musicals in Suid-Afrika. Ek was in Cats en Jersey Boys en mm. Chicago en so ek het 'n wonderlikeee uh, carrière gehad sover. En al hierdie musiek speel het ook oor see gaan toer. Mm. Want wat gebeur is in Suid-Afrika het ons ongelooflike talent. Ehm um, en met, met die rand uh, wisselkoers is ons ongelooflik bekostigbaar om uit te voer. <laughs> so ons braak <laughs> uitvoerprodukte. So ons ons toer hele ooste rond met al hierdie produksies ehm um, met aanne vervaardigers wat wat ons produksies koop. Ehm um, so ek het toe baie getoer en toe omtrent nadat ek so vir 12 jaar opgetree het, het ek besluit maar ek sal graag ook aan die vervaardigingskant wil betrokke word. Ehm um, en dis maar hoe ek die skyef gemaak het, want ag sou 'n week beteken maandag is jy af, maar dinsdag tot sonderdag oor die hmm. naweke wanneer almal werk in die aande, hmm. dan moet dan moet ons werk en hierdie hierdie roetine het nie meer lekker vir my begin werk werk nie. So toe het ek besluit ek wil aan die ander kant betrokke word waar ek nog steeds betrokke is by die kunste, maar ook ehm um, iets vir ander mense kan beteken en werk kan verskaf. Hmm. So kind. iemand wat nou op die verhoog ehm um, verstaan en dan ook agter die skerms. Hoe belangrik was dit vir jou en en sien jy werk dit op werk dit nie? Jy sal man moet antwoord in terme ja. van om daai agtergrond te hê van 'n uh, akteursoogpunt om dit self te kan doen, maar ook om in die vervaardigingsproses dit vir jou dit makliker gemaak. Ongelooflik, ja. Ek dink omdat ek die die interne proses verstaan van hoe 'n produksie op grond level hardloop, mm. um, is dit vir my makliker om 'n uh, besluit te maak wat ek weet hoe, en hoe dit gaan mense gaan afekteer op grond uh, vlak. Wat vir my baie lekker is en ek het ongelooflike vriende opgebou en mense ontmoet, um, wat my nou ondersteun en my help en ehm um, vir my lei so dis dis regtig amazing ek voel verskriklik geondersteun um, om teater te vervaardig is 'n verskriklike mm. spesialisveld as ek dit so kan kan stel daar is nie baie mense wat dit doen nie en daar mm. is nie baie boeke wat jy kan lees en meer kan uitvind nie dis 'n ding wat jy jy doen en jy vind, figure it uit soos wat jy gaan mm. baie mense sê dat teater nou op 'n fase is waar mense doen dit eintlik maar vir die liefde van die saak Uh, wat is jou gevoel oor dit? Dink jy mens kan dit amper 'n loopbaan maak om teater te vervaardig? Ek dink mens kan definitief. Ek dink daar is ehm um, verskriklik baie faktore wat jou in verskriklik baie rigtings kan stuur. So as mens dink aan die eh uh, die entertainment eh uh, in Suid-Afrika is daar soveel verskillende vlakke waar jy betrokke kan word of dit tegnies is of dit agter die skerms is of dit op die verhoog is nee. of dit as regisseur as koreograaf as vervaardiger is. So daar's verskriklik baie fasette, dis nie net die akteurs nie. Op 'n op 'n produksie soos a Phantom of the Opera is daar net soveel mense agter die skerms betrokke nee. as wat daar op die verhoog is. Nee. So ehm um, dis 'n ongelooflike wye veld waar jy verskriklik baie ekspertise nodig het van social media experts wat jou help met die bemarking nee. tot akteurs op die verhoog en alles in die middel. So dis 'n dis 'n huge range van mense en skills wat jy nodig het. Is dit iets vir jou baie baie bietjie wakker word want ek het nou nog met hulle gespreek, het 'n groot ding gedoen het want ja. hulle sê hulle hulle sê nou maar 20000 kaartjies nodig vir gelykbreek. Ja. En dan dink ek, ooh, 20000 mense wat ja. weet. So uh, uh, dis 'n groot spanning. Ja, absoluut. Dis en, en die ander ding is dis dis soos boer. Ek sê vir almal dis soos boer want hmm. jy moet saai aan die begin en hierdie verskriklike klomp geld uitgee en dan hoop jy mense koop kaartjies daarvoor. Mm. Ehm um, ja, dis net. Goed, ons, ons gaan nou gesels want ek wil nog uitvind waarna kan ons uit sien en waarmee mense nog besig. Jy nee, weet en en 'n paar ons boost. Ons so sal weet wat se talent daar buite is. Is reg. Ons gesels verder met Jaco van Rensburg van VR Theatrical. Dis 'n mooi woord, né? Nee dels by my. VR <laughs> Tech. Ons het af, gesels vir jou en die mense wat nou net inskakel het. Yeah. Um, groot Fort Klein Dorpie begin dans en jy uh, is nou in die produksiekant ook yeah. van die teater. Net so vinnig, waaraan moet ons nog werk in terme van standaarde in Suid-Afrika? Waarin gee is daar nog aandag nodig? Weet jy weet, ek dink ons het ongelooflike talent in Suid-Afrika, maar ek dink nie ons doen alles wat moontlik is om hierdie talente ontgin en mm. verder te slyp nie. Ehm mm. um, die kuns en kultuur vak wat in skole is is 'n baie goeie begin, maar ongelukkig dink ek nie ons het in al die skole leiers wat wat hierdie vakke regtig kan tot hulle reg bring nie. En mm. ek dink dit is 'n baie baie groot een, so ek sou begin met baie geld in education instort. Mm. Ja, wat nodig is, absoluut. En dan is dit vir jou uitstaan wat jy wat ek sien hom op drama en selfs dansvlak op hierdie stadium van mense wat jou verbaas met talent. Ja, weet jy daar's ongelooflike mense. Ehm um, as as ek kyk na ek werk baie met skole mm. um, om te gaan kyk na die nuwe talent en ek probeer regtig om mense te betrek by die teater en en hulle te plaas by plekke waar hulle hulle talent kan slyp. Ehm mm. um, en in die skole is daar ongelooflike talent. Mm man maar, maar daar is nie altyd mense om met te sliep nie. So ja. deel van my maatskappy se se missie is om hierdie mense geleenthede te gee. Ehm um, so ek betrek hulle by enige produksie waar ek eh uh, kan deur job shadow, deur ehm mm. um, om backstage te gaan werk, te kom sien hoe ons dit doen. Ehm um, ek is altyd altyd available om iemand te betrek by enige iets wat ons doen. Mm. Ja. Nou jy is nou tans besig met 'n produksie Irma Web en ja. ek, ek weet mense wat daarna nou gaan kyk het, het baie gepraat daaroor. Daar's baie tegniese mm. elemente wat by betrokke is, daar's ja. natuurlik die sang en dans element, mm. daar's die um 'n drama element, maar mm. dan is daar iets wat baie uitstaan, dit dit is 'n komedie, 'n klug, ja. meer spesifiek. Ja. En die tyd wat daai karakters het om veranderinge te doen. Wat is vir jou die grootste uitdaging byvoorbeeld met 'n produksie soos die? Ja, weet jy, um dit is 'n 'n produksie met twee akteurs, maar ons het dit 'n bietjie van 'n treatment gegee, baie groot soos 'n musical ehm yeah. um, probeer maak sodat dit produksiewaarde het. He. En die die groot selling point hiervan is dat ehm um, die twee akteurs agter karakters speel tussen die twee van hulle. En hulle moet blitsvinnig kostuums verander, uh, letterlik binne 3 sekondes. Ons vinnigste kostuumverandering is 3 sekondes om 'n hele kostuum te verander met 'n pruik <laughs> en skoene. So dis dis nogal iets om te beleef. Ek ek sien elke aand gaan daar nou mense, "Ooh!" hoe doen hulle dit en dit is daai hoe doen hulle dit faktor wat wat mense terugbring. Ehm um, om die produksie weer te kom sien, om te probeer uitfigure hoe kry hulle dit reg. Mm. En ek kan nie vir julle sê hoe hulle dit reg kry nie, maar ons het 'n verskriklik slim kostuumontwerper wat alles gemaak het. Ehm jy sien voor om dit so vinnig te laat gebeur. Mm. Ek kan in 3 sekondes huil en my sal weer voel. <laughs> ehm um, waar weet dit? Weet jy ons is tans by Monte Casino nog okay. net vir hierdie naweek. Ons was so okay. vier weke daar. Ehm mm. um, en dan Maandag vertrek ons Kaapstad toe na Theater on the Bay and comes by V&O tot die 9. 10de Augustus sal speel. En waarna kom ons uitsien in die toekoms vinnig? Weet jy aan die einde wanneer van die jaar? Ja, aan die einde van die jaar is ek ook die eh uh, vervaardiger van Rock of Ages wat 'n uh, groot Hollywood movie gehad het mm. met Tom Cruise en ons doen die verhoogweergawes saam met die Zochusan groep by Gold Reef City by die Lyric Theatre mm. in Desember. Fantasties. Dankie vir wat jy doen. This lack of man. Yeah, ja. <laughs> en en as as Hendrik wil aanbeweeg, ek het sy nommer vir jou. Dankie baie. Moet mos in die dra. Ons het al saam gewerk. Ja, ja yes, hier. <laughs> jy, <naf>, <laughs> jy. <laughs> uh, jy moet daar voor sien. Gaan begin vir Hendrik Google <laughs> vir môre. Hendrik, wat sou jy van weet? Uh ek is nie seker nie. Eerlike.